enkele maande of tyd voor dat hulle in die voltydse bediening uit is, en ook dan nou hulle die meritus jare, wat hulle steeds uitsien, het die Bosse skryver met 51 gemeentes gepreek in die afgelope tyd. 52 nou al, die afgelope jare wat hulle afgetree, het wel gedoen wees, want Kobus was altyd, en ons saam met hom op 'n sendingreis gegaan het om te verstaan, hoe het hy gehardloop en gewerk, altyd, met groot ywer vir die Here, saam met hom aan haar. Hulle is van die loyaalste mense wat ek in hierdie kerk ken. Al die jare het hulle hier onwrikbaar gestaan, vir ons 'n voorbeeld gestel. Baie groot probleme saam hanteer op verskillende vlakke van bestuur, en hulle is vandag nog hier. Ek vra hierdie kerk, kom ons staan op ons voete, is ons eerste pastoorspaar wat op hierdie platform 'n 50 jaar sy vitaal ontvang vir 'n jaar in die bediening. Baie hande vir hulle. Dankie. Jy sal nie verstaan as hierdie kinders in die bediening het, wat er geweldige afslag die duivel teen bedieningskinders maak. Pry aan die seën hulle oorgaan, want as ons ons vaders kan seën, kan God ook ons as navolgers, as kinders seën. By die Here Kobus baie net kort sê, baie dankie, kan jy sit met hulle. Skap moderator. Ek nie die gebede van al die baie goed lees. Ek wil het van ons kant op sê, baie, baie dankie. Hemelse Vader. Baie dankie vir my vrou wat my so getrou en loyaal my gestaan het. Dankie al die gemeente is. Dankie vir u wat ons afgelope 4 jaar gehoor het om u te kom bedien. Van die 52 was nie allemaal by weder Christus nie, ons het by ander plek ook gaan bedien met toestemming, maar ek wil vir sê, daar is nie nog so'n kerk, soos weder Christus.